Episode 12, die tale van gees. Daar was 'n tyd toe ek gedink het gebed moet klink soos iets. Woorde, vrae, verklaringe. Maar toe ek deur die vuur gegaan het, het ek geleer, die gees praat in tale wat nie altyd klank het nie. Soms is dit net asem, soms net trane, soms net stilte wat lank bly sit. En tog, in daardie stilte praat die hemel harder as enige mens ooit kon. Ek het besef, dis nie my werk om altyd woorde te hê nie. Dis my werk om te luister, selfs wanneer ek nie verstaan nie. Want die Gees vertaal tussen my pyn en sy plan. Die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. Elke asem wat ek neem, is nou 'n gebed sonder taal. Elke stilte 'n gesprek sonder klank. En ek weet, hy hoor, al sê ek niks. Dis die taal van oorgawe, om nie meer te probeer beheer nie, maar om toe te laat dat God die vertaler bly. Want gebed is nie om te praat nie, dis om weer te onthou wie luister. Dis vreemd, hoe hemel en hart mekaar verstaan sonder woorde tussenin. Wanneer laas het jy net asem gebruik om met God te praat?